Goeiemôre julle. Dit is 3 Maart 2026 en ons gaan elke dag tot Paasfees 'n gedagte los wat oor Paasfees handel. Sal ons ooit besef wat 'n groot liefde God vir ons gehad het om sy seun vir ons te gee, om vir ons sondes te sterwe aan 'n vervloekte houtkruis. Nou vandag gaan dit oor die groot liefde van God. Die verhaal van die kruisiging en opstanding is fundamenteel 'n verhaal van onmeetbare, onbeskryflike liefde. God se liefde is nie passief nie. Dit soek aktief na verlossing. En ons teksvers vandag is Johannes 3 vers 16. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy eniggebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Nou, ek kan nie dink aan 'n groter liefde wat kan beskryf wat gebeur het met 'n seun, Jesus Christus, wat ons sondes op sy skouers geneem het en aan 'n kruis gaan sterwe het vir ons oortredinge nie. Here, ons loof en ons prys U vir dit wat U vir ons gedoen het. En mag ons dit opreg waardeer en dankbaar wees, Here Jesus, vir wat U vir ons gedoen het. Amen.